Ons gaan voort. Dis die week waarin Suid-Afrika amptelik die fokus op dwelmverslawing plaas. Een probleem wat duisende gesinne raak. Mia Spies het gaan aanklop by een nieuwe project in Kaapstad waar een nuchter en praktische benadering gevolg word. By die project genaamd Step Up se sentrum kan dwelmgebruikers onder meer hulle gebruikte spuitnaalde verskonings verruil. Sedert hulle 'n maand gelede hulle deure hier in die Kaapse middestad oopgemaak het, het so wat 250 heroïnverslaafdes reeds hier aangeklop. En hulle sê dis 'n tree in die regte rigting. Hierdie man is al 14 jaar lang aan heroïne verslaaf en spuit homself tot 8 keer per dag in. Hy en sy broer kom ruil elke tweede dag hulle gebruikte naalde vir nuwes. Dit is makliker om die naalde te kry, het 'n goeie verskil gemaak. Hierdie het 'n goeie verskil gemaak het. Dan hoef ek nie veel naalde te gebruik van ander mense nie, hoekom maar hoef ek nie die hepatitis siektes so te kry en ander HIV siektes op te doen. Kom, dis wat ek en my broer in Pangoe gewees het. Die sentrum is die jongste initiatief van die nie-regeringsorganisasie, die TB en MIV Sorgvereniging. Die Kaapse bestuurder Rudolf Basson sê dis 'n wanindruk dat naaldverskaffingsprojekte dwelmverslawing aanmoedig. Die realiteit is wanneer iemand die punt bereik wat hulle dwelms inspuit, gaan hulle dit doen of hulle toegang het tot skoon naalde of nie. So mense sal grawe in hulle drom. Daar's voorbeelde van mense wat geld sal saamsit om 'n naald te huur by 'n drug dealer en dan te deel en almal saam in te spuit. Ek dink mense wat dwelms inspuit is desperaat en hulle gaan dit doen of hulle skoon naalde kan kry of nie. So al wat ons doen is ons maak seker dat terwyl dit die realiteit is vir hulle, terwyl hulle dwelms inspuit, hulle dit so veilig as moontlik kan doen en gesond en lewendig kan bly. Basson sê die benadering word wêreldwyd verkies om besmetting met veral HIV te voorkom. Dis wat aanbeveel is deur die World Health Organization, dis wat aanbeveel is deur die Verenigde Nasies en wat ons baie opgewonde oor is dat die National Strategic Plan vir HIV en TB in Suid-Afrika sluit ook nou 'n ultraprogramme in as 'n essensiële diens wat gelewer moet word om die epidemie aan te spreek. Die program is nie al manier waarop die organisasie wil ingryp nie. Hier is ook 'n maatskaplike werker, berader en klinieksuster wat eersdaags nog 'n projek begin om verslaafdes te help. Inge, wat was jou reaksie toe jy van hierdie hele nuwe benadering gehoor het? Want dit is totaal in teenstelling met wat 'n mens dink moet gebeur. Ja, mense het amper so 'n emosionele gevoel om te sê nee, maar vir wat nou nog vir hulle naalde gee? Ja. Jy weet, jy moet hulle eerder rehabiliteer, maar dis natuurlik baie makliker gesê as gedaan. Rehabilitasie is 'n feitelik onmoontlike in ons wêreld. Jy weet, dit is iets wat maande en jare neem. Dit kos honderde duisende rande. So dit is waarskynlik nie dit is amper nie eens 'n opsie nie. So nou sit jy met hierdie mense. Hier is nou nie mense wat wonder of hulle dwelms wil gebruik nie. Jy weet, die dwelmgebruik begin gewoonlik nie by inspuit nie. Dit begin by iets wat hulle rook of iets wat hulle snuif en so. Die mense wat naalde gebruik, is mense wat eintlik baie ver reeds gevorder het op hierdie pad. Hierdie ou met wie hulle gepraat het, is 14 jaar lank al 'n dwelmgebruiker. So hierdie is mense wat hopeloos verslaaf is aan dwelms. Hulle gaan hulle self inspuit. Wat die enigste keuse wat of die enigste opsie wat oorbly is, gaan jy hulle help of gaan jy hulle maar net laat vergaan? Dis 'n bestuursding, nie waar nie? Absoluut. Ja. Maar onthou, iemand wat siek word, leef nog. En hy moet nog steeds behandel word. Jy weet, iemand wat HIV positief geraak het of wat absesse ontwikkel as gevolg van 'n naald wat ingespuit is. Dit is nie asof hy net weggaan nie. So op die ou einde, is dit waarskynlik die enigste opsie wat jy het. En ek weet dit word gerigsteen deur navorsing wat reg, daar's baie navorsing, baie debatte al hier oorgevoer. Die enigste opsie is om daai persoon met 'n bietjie menslikheid te behandel, want dis die enigste kans wat jy het om vir hom hoop te gee. En hulle sê mos waar daar lewe is, is daar hoop. En die ander ding is dit bring ook hierdie organisasie of organisasies wat wil betrokke raak in kontak met hierdie mense. Met ander woorde, hulle kom in en jy kan monitor wat verder gebeur. Jy weet, en ander gevolge van hulle dwelmmisbruik kan jy op daai manier hanteer, deur beraders en jy kan ingryp waar dit nodig raak. Dit klink eintlik na 'n baie sinvolle benadering. Was vir my nogal skokkend om te sien die Suid-Afrikaanse Nasionale Raad van Alkoholisme en Dwelmafhanklikheid het in hulle syfers wat hulle bekend gemaak het, gewys dat van die jongste gebruikers selfs tot 8 jaar oud is. En dit is absoluut skokkend om te weet dat 'n kind op so jong ouderdom al begin. Ja, absoluut. En ek dink daar is baie gemeenskappe in Suid-Afrika waar dwelm so beskikbaar is en waar dit so amper 'n manier van lewe, deel van die lewe geword het. Dat kinders word daaraan blootgestel lank voordat hulle
die oordeel ontwikkel het om te besluit. So dit is amper nie eens 'n besluit om dwelms te gebruik nie. Dis iets wat maar net is hoe die lewe is en dis maar net wat jy doen. So ek dink soveel as wat 'n mens graag wil vingerwys na die dwelmgebruikers, so is hulle ook slagoffers. Hulle is slagoffers van hulle verslawing en van hulle omstandighede. Dit lyk tog asof hierdie probleem groter word ten spyte van al die programme. Wat is die idee wat jy kry? Ja, jy weet, dit is absoluut so. En dwelmmisbruik is ook een van die pilare waarop misdaad staan. Jy weet, daar is 'n hele misdadige bedryf daar rondom. So dit is ons almal se probleem, nie net die mense wat aan dwelms blootgestel is nie. Ilse, baie dankie. Ons Inge, ons waardeer jou besoek vanaand. Dankie, Betty.